besig in ons harte. Soos ons draai na U, draai U na ons. Die woord sê, Here, nader tot my en ek sal tot Julle nader. En ons eer die Vader in die oomblik as ons kan voel, Here, hoe U teenwoordig is. Dat ons weet, Here, dat U ook tot ons nader. Voor bid in die oomblik, Here, as Heilige Gees, daar saak is wat U met elkeen van ons as individue moet werk, moet praat. Ons het U uitnooi vanoggend, Here, om dit te kom doen in ons lewens. Dit te kom uitlig in ons lewens. Dit te kom aanraak in ons lewens, Here. Ek is vanoggend herinner aan toe Jesus by die poel van Bethesda was en die lam man gevra het, wil jy genees wees? Was sy eerste woorde, ek het niemand om my in die poel te bring as die water geroer word nie. En het is net so asof Heilige Gees vanoggend wil sê, jy het niemand nodig nie, jy het niemand nodig om jou vandag in die poel in te tel nie. Die lewende water is binne in jou. En het is asof hy wil sê, laat het net toe dat daar een opborreling van daar die lewe binne in jou plaasvind. Het is asof ek ervaar, daar is mense wat levenslang, vir 38 jaar het hierdie man daar geleen gewag, vir iemand om hom in te tel. Daar is mense wat levenslang wag al, vir een stikkie hoop, vir iemand wat toch net beweging sal bring. Daar is mense wat vandag levenslang wag, vir een stikkie hoop. En Heilige Gees wil net kom sê, jy het nie vandag enig iemand anders nodig nie. Dit wat jy nodig het, is al reeds binne in jou. So laat net toe dat daar een opborreling van hoop plaasvind. Maak nie saak wat jou behoefte is nie, dat daar 'n opborreling van daai hoop plaasvind in hierdie oomblik. So ons wil reageer op so 'n woord, as die Here 'n woord het, wil ons nie sê, goed, baie dankie, ons hoor nie, ons wil reageer daarop. So ek wil jou vra, as jy net so vir 'n oomblik nog in aanbidding kan bly, maar miskien is jy van julle wat kan resoneer, julle harte resoneer met die woord wat Alwina vanoggend gebring het. Dit sou iets beteken in die lyn van sit en wag vir iemand. Miskien sê die Here vanoggend, jy moet jou fokus wegdraai van mense en my vertrou. Ek jou vra as jy vrymoedigheid het, wanneer die Here 'n woord soos dit gee en ons reageer, dan beteken dit ook hy wil iets doen. So as jy so 'n persoon is, wil jy nie net jou hand opsteek net al waar jy is in jou stoel nie. Voel dat jou fokus moet wegdraai van mense nie. Sit en wag dat mense dalk een stuk seer moet genees in jou leven, wat jy weet dat jy die Here moet voor vertrou. En jy hand net hoog in die lig opsteek nie. Ek wil die ouens wat naby in hierdie mense staan, vra om net te groepeer om hulle. Nog iemand en steek jou hand op, dat ons kan sien wie met jou kom bystaan. Heer, ons wil bid oor hierdie mense vanoggend. Party van ons is wagtend en soekend, Here. Oplossing by lê by U, nie by mense nie. En miskien dink ons van ons vanoggend, iemand moet my in die bad intel. Maar dan kom U aangestap. En U doen self die werk. Dankie Heilige Gees dat ons nou bid, dat U sal vloei oor hierdie mense se harte. Dat die hoop wat begin verlore raak het, sal opborrel en een geleentheid geef vir U om aan te raak, om genesing te bring.
is welkom as jy daar by daai mense staan om net hulle te bedien, vir hulle te bid. Thank you, Lord, for your presence this morning. Iemand staan nie, wil ek jou vra vir hierdie mense te bid, of om net te connect met die Here. Kom ons neem deel in dit wat die Here doen in hierdie mense se lewens volgend. Bid vir hulle, as jy saam met jou man of jou vrou, of saam met iemand die is, draai sommer na mekaar toe, kom ons vertrou Here, die Here vanoggend vir die werk wat hy wil uitlig, en ook wil doen in hierdie mense se lewens. Heer, ons bid in geloof oor dit wat U kom doen het, Heilige Gees, volgend in hierdie mense se lewens, maar ook in ons eie. Elke keer, Heer, as ons in die teenwoordigheid inbeweeg, kan ons nie dieselfde bly nie. In Engels sou ons bid, Heer, take us into greater measures of your glory. In Jesus' naam. Elke keer as ons in aanbidding is, as gemeente, en miskien as jylle besoekers is,
Dan sluit ons jou daarby in volgend. Ek weet nie of jy dalk vir die eerste keer in een kerk is volgend in een lang tyd, of dalk baie lang tyd, langer as lockdown, en of ons nou gereeld by mekaar kom. Elke keer wanneer ons die Here kan aanbid in vryheid, dan denk ek aan die gebeure in die wêreld. En ons voorreg om steeds op een sondagoggend in vryheid te kom en die Here te kan kom aanbid. So dis iets, is een value, dis een waarde wat ons nie moet minag in ons leven nie. En dit wat die Here wil kom doen, is steeds in vryheid. Wanneer jy daai verstaan, is het nodig dat jy ook dink aan die ouens wat nie in vryheid leef nie. Die ouens wat nie die Here kan soek en aanbid, soos ek en jy doen in vervolgde lande, sien reg oor die wêreld dat hierdie realiteit al hoe meer een waarheid en een werklikheid word. Maar ons het geweet het kom, want het staan in die woord. En daarom is het ons voorreg, soos vanoggend is, en die Here kan sê, dankie dat ons saam met die familielede in aanbidding kan wees en die kan soek. Voor ek met vanoggend se tema begin, het ek net een woord vir een ou vanoggend, jy, meneer, die bril, ek wys so direct na jou toe, ek is nie ongeskik nie, want gewoonlik gaan het so, wie ek? Ja, jy, ek het net vanoggend toe ons, ek mooi, jy sien my, ek sien jou. Vanoggend toe ons, toe ek hier voorkom staan, is asof jy net vir my jou uitgewys het. Ek het die volgende woord vir jou, ek sien jy bou verwoed, bezig om steen op steen te leen, en as die stene so end opgebouw is, dan begin al van die stene afval. En dan begin jy weer voor, dan bou jy, en op een stadium begin die stene weer so afval. En ek ervaar soms net vanoggend, dat die Here sê, ek gaan jou nie toelaat om te bou met wat jy het nie. Want ek wil hê, jy moet kyk na my. As een skrif wat ons ek my vrou die week baie oor gesels, het sê, not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord. En jy mag dalk gewoond wees om net intellectueel te functioneer, of makkeliker, analyties of intellectueel te functioneer. Dinge te wil uitpleis, maar ek ervaar, die Here sê, dis fine, so ek jou gemaakt het. Maar as een gedeelte wat ek wil bysit in jou leven, en die gedeelte kan jy nie ontvang, sonder om oor te gee, en my toe te laat om te doen wat ek graag in jou leven wil doen nie. So ek wil jou aanmoedig om te sê, die Here, hy kanselleer nie iets oor jou leven nie, hy gee iets by. As gedeeltes van hom wat hy wil, jy moet ontdek, maar dit kom nie uit werk in hierdie seisoen nie. Vir partij ouwens is ons in seisoene waar die Here sê, jy moet nou ophou sit, jy moet opstaan en iets begin doen. As jy nie geloof wil optree, dan sê jy geloof ontvang, en as partij keer waar die Here sê, ek wil nou, jy moet jou tools neerleen, my vertrouw, sodat ek vir jou kan bring wat jy nodig het om te ontvang in hierdie seisoen. Ek net oor jou bid. Here, dankie dat ek oor hierdie jongman kan bid. Dankie dat jy vir hom lief is. Here, dankie dat ek dink die beeld wat jy vir ons wys vanoggend is dat hy soekend is, Here, en dat hy opgewonde is en dat hy aan die gang is, Here, en dat hy na meer soek en honger is. Ons wil kom bid, Here, dat jy vir hom wys in watter areas van sy lewe hy die tools moet neerlê en jy moet toelaat sodat jy kan bou wat jy moet bou. Here, ek wil kom bid dat jy hom sal seën met onderskeid in die gees, dat hy weet wat vra jy van hom, wanneer moet hy doen wat hy moet doen, en wanneer moet jy doen wat jy moet doen. En dankie dat ons oor hom kan bid, Here, soos hy hierdie ontdek, dat jy vir hom gee meer as wat hy gedink het. Here, ek sien sommer dat jy vir hom wil gee meer, baie meer as wat hy van jy vra. Baie groter en meer as wat sy verwagting van jy is. Dankie dat ons dit oor hom kan bid in Jesus se naam. Amen. Amen. Ons bedien so, en ek gaan vanoggend gedeeltelik in my tema vir jou verduidelik, hoekom doen ons dit so? Partykeer keer sê jy over my, Rassie, as jy my sien op 'n sonnag en jy het 'n woord vir my, kom sê my eerder na die tyd, asseblief. Maar daar is 'n rede hoekom ons dit so doen. Daar is 'n orde in die woord uiteengesit oor hoe ons moet funksioneer, hoe moet ons optree as die gees werk tussen ons. En vir partij ouwens is dit abnormaal. Denk vir die groter meerderheid hier, wat nou saam met ons kom al vir die afgelope klomp jaar, is dit nie meer vreemd nie, maar dit voel baie keer of het exposing kan wees, nee. Ek denk die ouwens wat ons toelaat om te bedien hiervoor, sal met groot wysheid te werk gaan, hulle sal nou sien wat die orde in die woord rondom hierdie. Maar dit is belangrik vir ons as familie om te hoor, wat,
wat wil die Here sê ook volgend? Partykeer het hy 'n woord vir 'n klomp ouens, partykeer het hy net soos volgende woord vir een ou. En ek weet, as ek nou begin rondkyk, wie kan ek nog bedien, dan weet ek al reeds dat ek besig om my eie tools op te tel. Maar as ek en jy kan deelneem aan dit wat die Heilige Gees doen in mense se lewens, dan is ons getuies. Dan kan ons, waar ons beweeg, goeie verteenwoordigers wees om te sê, ek het hierdie gesien, ek weet hoe werk hierdie, ek weet hoe werk het om vir iemand 'n woord te gee, ek beleef vir daar waar ek is, en ek weet min of meer hoe dit moet lyk en nie moet lyk nie. Maar as dit glad nie gebeur voor mense nie, as die demonstrasie van die gees nooit gebeur voor mense nie, en jy word die eerste keer daarmee gekonfronteer, is dit somtyd so radikaal vir 'n mens, dat jy die baba met die badwater uitgooi. Almal van ons weet, blootstelling is die een groot sleutelwoord. Koninkryk. Dit wat reëel is, werklik is vir hom, moet werklik word tussen ons. En dis hoekom ons hierdie reeks doen. Dis hoekom ons 'n standpunt uitreik oor seksualiteit, oor verhoudings, oor waarhede wat die wêreld by die venster wil uitgooi. Want ons sal moet staan in hierdie tyd vir dit wat werklik en reëel is vir God, om werklik en reëel te wees in die kerk. Maar daar is nog wat belangrik is vir punt 3. Ons almal erken dat die geestelike nie so verstaanbaar en sigbaar is soos die vleeslike nie. Want ons leef in 'n materiële wêreld. Maar die bedoeling was nooit dat die twee mekaar moet kontradik nie. Dat dit opponerend moet wees nie. Ek wil vinnig vir jou getuienis vertel van hoe ek dit ontdek het. Baie jare terug het ek vir 'n ou gebid met 'n dowe oor. En toe die Here sy oor oopgemaak. En ek onthou, in my gesprek met die Here was dit die volgende. Here, hoekom? Waar's die emosie? Dis 'n miracle, hierdie ou se oor. Hy kon nie hoor, nou kan hy hoor. En ek hoor in 'n oomblik, onthou ek hoe die Here vir my deur sy gees sê, Rassie, hierdie gaan nie oor jou nie. Jy was net die kanaal. Ek wou daai ou aanraak. Niks met jou uit te waai nie. Dankie dat jy gehoorsaam was, maar ek het eintlik 'n saak met hom gehad en nie met jou nie. En in die oomblik besef ek, is eintlik baie meer normaal as wat ek gedink het. Nou kan hy nie hoor nie, nou kan hy hoor. It's amazing. Prys die Here. Maar dis hoekom Elia weggehardloop het, twee sebel hom gesoek het. Dis hoekom Moses nog steeds ongehoorsaam was na al die wonderwerke wat hy gesien het. Because it's never enough. God is die een, Jesus is die een. Hy is die een wat genoeg is. Maar die bedoeling was dat dit wat geestelik waar is vir God in die vlees in ons realm 'n realiteit sal word. En dit noem ons die normale lewe van die gelowige. As jy die drie goed mooi verstaan, is dit nie so vreemd om te dink oor tale nie. Daar's nog drie fondasie elemente wat ek baie graag wil hê jy moet verstaan en ons kan nie hierby stil staan vanoggend nie, maar ek wil dit vir jou noem want dit gaan jou verstaan hiervan help vorm om te kan akkommodeer wat beteken spreek in tale in die Nuwe Testament. Nommer 1, die Heilige Gees is God. Hy's nie 'n ene nie. Hy's nie net iewers nie. Hy's nie net God se helpertjie nie. Hy is God. Immanuel. Die een wat Jesus gesê het, by julle sal wees, as Jesus na die Vader toe gaan, en aan die regterhand van die Vader op die troon sit, waar hy nou is. So, ek wil net hierdie taalgebruik van Christenskap net vir 'n oomblik aanspreek. Jesus is nie in jou hartjie nie, maar God, die Heilige Gees, het hy gegee as Immanuel, om in alle openbaring vir ons te leer, wat is God se realiteite, om op aarde ons realiteite te wees. Hy is nie minder as Jesus of die Vader nie. Dit is belangrik om hom te erken as God. Ek gaan dit net daar los. Tweedens, die Gees se werk, Heilige Gees se werk, is om transformasie te bewerk. Ja, daar's gevoelens, ja, daar's snaakse goed wat baie keer gebeur wat ons nog nie in blootstelling gehad het nie. So jy die eerste keer sien iemand praat in 'n taal of iemand, imagine jy staan en iemand sien iemand uit die dood uit opstaan. Jy weet, jy sal nie kan sê dit moenie gebeur nie want dit staan in die Bybel. Ons gaan 'n bietjie skrik, dink ek. Sy werk is transformasie, is verandering. En ek dink op baie kere, verskillende kere het julle my en Annie al hoor praat oor 2 Korintiërs 3.
In 2 Korintiërs 3 sê die volgende, hy sê die Here is die Gees. En hy verander ons na sy beeld van glorie tot glorie, of van heerlijkheid tot heerlijkheid. In ander woorde, van sy manifesterende teenwoordigheid, ontmoeting met God, tot ontmoeting met God, word ek en jy verander deur die Here, die Heilige Gees. 2 Korintiërs 3 vers 17 en 18. So sy werk is om transformatie te bring. Hy hou nie 'n pity party nie, hy stel nie belang in allerhande vreemde goed wat niks veroorsaak nie. Sy deel van sy werk en sy rol, en ons sal extensief oor die drie eenheid nog praat, is om transformatie te bewerk. En ons het geloof daarvoor nodig. Om te glo dat iemand kan verander van 'n totale sondige mens tot iemand wat totaal al gered is, is 'n wonderwerk en is die werk van die Gees. En so ook in tale. Tale is 'n lewensveranderende gawe, bring transformatie. Beginsel 3. Die werking van die Gees se resultaat is daar altyd voor 'n oorvloei, altyd. Ek en jy het in 'n teologiese stroom waarskynlik groot geword waar dit normaal gewees het dat alles normaal is. Dat God nie hoef te manifesteer of te werk tussen ons nie, want dis nie normaal nie. So ons norm het baie min van hom verwag. En daarom het ons baie min van hom gesien. Maar as jou verwagting en jou norm skuif weens blootstelling, begin jy meer van hom verwag en begin jy meer van hom sien. En dis wat ons noem geestelike groei of groei in geloof. Die vierde een. Die dooping met die Heilige Gees moet gebeur om enigszins tale te kan, vir iemand om enigszins tale te kan ontvang. Nou ek gaan nie hierby stilstaan vir oggend nie, ek wil jy moet op ons online bediening gaan, ons het gepraat oor hierdie beginsel, skriftuurlik, Hebreërs 6, wat praat oor die handoplegging en die dooping met die Heilige Gees. In baie kort, daar is 3 gebeure, eintlik baie meer, maar die Here sê in sy woord, as jy hom ken, is jy wedergebore, het jy die Heilige Gees in jou ontvang, tot redding, tot transformatie, en die oorvloei daarvan, baie keer is die vrug van die Gees, dan word jy geaktiveer, gedoop met die Heilige Gees, jy ontvang sy krag, Handelinge 1 vers 5 tot 8, sodat wat? Hy vir jou die gawes van die Heilige Gees kan gee, sodat jy kan wat? Die bediening wat die Here vir jou het, kan uitleef. Want jy sien, Jesus het gesê in Johannes 12 vers 14, ek gaan na my Vader toe, maar julle sal dieselfde werke doen as ek, en groter as dit, want ek gaan na my Vader toe. So hy het geweet, ek en jy het daai bekrachtiging met die Gees nodig, om die werke van Jesus te kan doen op aarde. Want as ek en jy dit uit onsself uit kon regkry, dan het ons dit al gedoen. Dan het elke ou wie jy hande opleg gesond geword. But it's an act of God. It's a ministry of God. So you need God to do that ministry. Jy kan gered wees en die Heilige Gees ontvang het, maar nog nie gedoop wees in die Heilige Gees nie. Goed. Kom ons praat oor tale. Wat sê die woord oor die tale? Hoe werk dit? Right, nou ek gaan vir jou baie kortliks een skrifgedeelte lees uit Handelinge 8 uit. As jy kan volg, as jy welkom, maar ons gaan vir 'n oomblik stilstaan, eindelijk vir hele rikkie stilstaan, by 1 Korintiërs 14 vanoggend, sodat ons die detail van spreek en tale kan verstaan. Maar Handelinge 8 is 'n briljante voorbeeld van die volgorde wat gebeur het. Baie mense sê, dat in Handelinge 2 is die Heilige Gees uitgestort op aarde, en het was nie weer nodig ooit tevore nie, het was een keer en vir altyd en is verby, ons hoef dit nie weer te heen nie. Maar dan kom jy in Handelinge 8 en sien jy, en jy lees hele handelinge deur, en jy sien, dis nie die waarheid nie. Dis nie die voorbeeld van handelinge nie. Dis nie die voorbeeld van hoe mense geleef het in die tyd nie. So Handelinge 8 is die plek in Samaria waar Filippus gegaan het om die evangelie van Godse koninkryk aan die mense te verkondig. En ek gaan so deur die verse net skiep om vir jou die beginsel
uit te lê. Vers 12, maar toe hulle Filippus' verkondiging van die evangelie van die koninkryk van God en die naam van Jesus Christus glo, is mans sowel as vrouens gedoop. Ok, wanneer ontvang jy die Heilige Gees? Wanneer jy tot geloof kom? Jy word gedoop as 'n teken van jou redding, reg? Vers 13, Simon self het ook tot geloof gekom, en nadat hy gedoop is, het hy die hele tyd by Filippus gebly. Nou, Simon was 'n tovenaar, en in Samaria het allemaal gesê, Simon is die ou wat die krag van God vir allemaal wys. Hier kom Filippus aan, en hy maak die siekes gesond, en hy drijf die duivels uit, en ewe skielik besef Simon, en die mense besef ook, hierdie ou is nie die ou wat die Here aangestel het nie. En hy kom tot geloof, ontvang die Heilige Gees, en hy word gedoop as 'n teken daarvan. Toe die apostels in Jerusalem hoor dat Samaria die woord van God aangeneem het, het hulle Petrus en Johannes daarin gestuur. Hulle het gegaan en vir hulle gebid, dat hulle die Heilige Gees mag ontvang. Want hy het toe nog op niemand van hulle neergedaal nie. Hulle was net gedoop in die naam van die Here Jesus. Vers 17, hierna het die apostels hulle hande opgelê en hulle die Heilige Gees ontvang. Toe Simon sien dat die Gees deur die handoplegging van die apostels geskenk word, het hy hulle geld aangebied met die woorde, geef vir my ook hierdie mag, sodat elkeen vir wie ek die hande oplê, ook die Heilige Gees mag ontvang. Ok, so die konteks is baie belangrik hier. 'N Tovenaar wat die aansien van mense geniet, hou daarvan, reg? En ewe skielik, daag die real deal op, Filippus en die Heilige Gees. En iewers in hierdie proses, denk ek, lei klokkies by Filippus, as ek ook hierdie bevoegdheid het, wat hierdie apostels het, dan gaan die mense weer na my kyk met aansien. En toe sê hy vir Petrus, ek sê jou geld aanbied, gee my hierdie bevoegdheid. Petrus sê vir hom, vlieg weg met jou geld. Ek wou sê in jou dinges in, maar ek kan dit nie hier sê nie. Jy sien die mense kom tot geloof en Simon ook. Hulle word gedoop as 'n teken daarvan en hulle word gedoop in die Heilige Gees. In Handelinge lees jy hierdie patroon oor en oor. In Handelinge 19 vers 6 dan gaan Paulus en hy verkondig die evangelie. Die mense neem dit aan, kom tot wedergeboortenis, word gedoop, dan lê hy binne in die water vir hulle die hande op en wat gebeur met hulle? Hulle begin spreek in tale en profeteer. Met ander woorde, die doping van die Heilige Gees aktiveer die gawes van die Heilige Gees in die gelowige, sodat jy die werke van Jesus kan doen deur sy Gees. Eindelijk baie eenvoudig. Sonder die doping met die Heilige Gees kan jy nie die gawes ontvang nie, en per implikasie vir vanoggend kan jy nie die doping met die Heilige Gees, kan jy nie die gawe van spreek in tale ontvang nie. Petrus, kan jy vir ons die tabel hier agter opsit? Ek het hom so vir jou opgesit, ek wil 'n paar klassifikasies met jou bespreek, en 3 types tale, dat jy verstaan hoe dit lyk in die Nuwe Testament. Die eerste type is ongewone klanke en woorde, die tweede een is ongewone hemelse taal, die derde is sprekende taal wat mense verstaan. So wanneer ons praat oor sprekende tale, praat die Bybel eintlik van 3. Party ouens sit 'n 4de een by wat sê intersessie. Dis eintlik daai Romeine 8 vers 26 het Paulus gesê, die Heilige Gees tree vir ons in met moanings en groanings, klanke en versigting wat nie woorde is wat ek en jy kan ken en verstaan nie. So hulle sit intersessie baie keer by onder daai. Die eerste een se klassifikasie is persoonlik. Ek gaan dit nou vir jou die woord uitlys, wys, dis privaat. Die tweede een is ongewone hemelse taal, is publiek en sy doel is vir bediening. En die derde een is spreek van 'n taal wat mense kan verstaan, is ook publiek en in bediening. Ok, so jy kan hom net hou. Die eerste een is Handelinge 2 vers 4 tot 6, jylle ken dit. Hulle sit en wag, want Jesus het gesê, jylle moet wag vir die belofte van die Vader, die tonge van vuur kom in die vertrek, hulle word gedoop in die Heilige Gees, en wat gebeur? Hulle loop uit die vertrek uit, en begin spreek in tale.
Maar as jy die gedeelte verder lees, dan sien jy al die mense wat om hulle was, het ewe skielik die evangelie in hulle eie taal verstaan. Met ander woorde, hierdie incident in Handelinge 2 is waar die apostels in menslik verstaanbare tale gepraat het, wat hulle nie voor die tyd geken het nie. In Suid-Afrika sou dit wees Zulu, Tswana, Engels, Afrikaans, en so kan ons aangaan met al die ander tale. Daai dag het 3000 mense tot bekering gekom, staan in Handelinge 2. Hoekom? Want Handelinge 2 sê, almal het die evangelie in hulle eie taal gehoor. So die sprekende tale in hierdie opsig was terwille van mense. Mense moes het kon verstaan, sodat hulle tot wedergeboortenis kan kom, sodat hulle gered kan wees, sodat hulle Jesus kan leerken, en 'n gelowige pad kan stap soos ek en jy. Dit word ook in 1 Korintiërs 14:14 genoem, maar ons gaan nou vir 1 Korintiërs 14 lees wat vir jou, dit beter gaan verduidelik, ek sta weer by die eerste een. Ongewone hemelse taal, die middelsteen, 1 Korintiërs 12 vers 10, 1 Korintiërs 14 vers 22. 1 Korintiërs 12 is die hoofstuk in die Nuwe Testament wat praat oor die Heilige Gees gawes. En daar staan, kom ek lees dit net vir jou, 1 Korintiërs 12 vers 10. As 'n lys van gawes en by vers 10 staan daar aan een dinamiese kragte, dis wonderwerke, aan die ander weer die gawe van profesie, aan die een die onderskeiding van geeste, aan die ander verskillende soorte tale en nog aan 'n ander die uitleg van tale. So deel van die lys van gawes waaronder wonderwerke, woord van wysheid, woord van kennis, profesie, onderskeiding tussen geeste, sprekende tale, uitleg is. Aan die ander woorde, die dooping met die Heilige Gees is een van die gawes wat die Here kan gebruik. Maar die interessante is dis 'n publieke gawe. So ek wil vir jou 'n voorbeeld daarvan noem. Iemand in ons gemeente staan regop in die middel en by sy mond kom daar 'n vreemde taal uit, 'n hemelse taal, wat nie een van ons verstaan nie. Maar iemand hier verstaan presies wat die persoon gesê het. Verstaan die uitleg. En wanneer die uitleg kom, is dit veronderstel om die hele gemeente te bevoordeel, om te verstaan wat wil die Here in hierdie oomblik vir ons sê. Dis verskillend van iemand wat sy eie privaat persoonlike taal het. Ek gaan nou daarby kom. Hoekom sou die Here so 'n vreemdheid gebruik om met sy mense te werk? Sodat ons weet dis hy. Hoeveel keer het jy al na iemand gekyk wat claim to function in the spirit en dan sê jy, hulle fake dit. Hy fake dit. Het eendag in George gepreek in Pakkelsdorp en die pastoor het daar by die deur vir 'n dame gebid met 'n seer enkel. En dit was nogal so 'n storie, want elke keer wat hy vir haar buk, dan sê hy vir haar, buk 'n bietjie mevrou, dan buk sy, en dan dink ons, maar enkel is seer. Sê hy, buk 'n bietjie weer, prys die Here, sy is genees. Nou gaat sy. Nie genees nie. Hy is fake. Hy het nie daai gawe nie. Ons verstaan dit nie. Verstaan nie die goed werk nie. Ons ondersoek dit nie, ons het nie blootstelling hier aan nie. Die boonste gawe, ongewone taal en klanke, sê baie mense is gibberish en dit bestaan nie. Kan ek uit die woord uit vir jou verduidelik dat dit wel bestaan? Kom ons blaai na 1 Korintiërs 14 toe. Ek gaan nou net om tyd te bespaar, so van bo af, saam met jou, lees, vers vir vers, so as jou Bybel oop is, by 1 Korintiërs 14, of jy het hom op die foon, volg my net so in skrifgedeeltes. 1 Korintiërs 14, vers 1 en 2, jaag die liefde na, en streef na die gawes van die gees, hoor mooi, die Engels sê, eagerly desire the spiritual gifts, dis geskenke, dis gawes van die Here af. Veral om te profeteer. Die een wat in tale spreek, praat nie met mense nie, maar met God. Niemand verstaan hom nie. Deur die Gees praat hy verborgenhede.
Kan ik het weer vir jou lees, laat het insink. Die een wat in tale spreek, praat niet met mense nie, maar met God. Het ons nie nou net gesê in die tabel, jy kan hom net hou Petrus, is daar een taal wat mense moet verstaan nie. Ons het. En in 1 Korintiërs 14 verwijst Paulus ook daarna. So kyk gaan na vers 22 en vers 23. Hier volgens is die sprekende tale een teken nie vir gelowiges nie, maar vir ongelowiges. Terwyl profesie nie vir ongelowiges is nie, maar vir gelowiges. As die hele gemeente dan op een plek vergader en almal in tale spreek en daar kom oningeligtes of ongelowiges binnen, sal hulle nie sê, julle is van julle sinne beroof nie. Wag. Hoor mooi, dit klink of hy homself kontradikt. Hoor vers 22. Hier volgens is die sprekende tale een teken nie vir gelowiges nie, maar vir ongelowiges. Hoekom? Terwyl profesie nie vir ongelowiges nie, maar vir gelowiges. Vers 23, so hier is 'n teken vir ongelowiges. Hoe denk jy gaan het gaan as 'n ongelowige jou nie verstaan nie? Weird. Want hy glo nie wat ek en jy glo nie. Nou kom vers 23. As die hele gemeente dan op een plek vergader en almal in tale spreek, en daar kom oningeligtes of ongelowiges binne, sal hulle nie sê, julle is van julle sinne beroof nie. Nog een. Nou jy beskielik sê hy, maar is, as allemaal in tale spreek in die kerk, en ongelowiges kom in, gaan hulle sê, maar jy is allemaal mal. So dit lyk of die woord homself contradict, maar hy doen nie. Want om te verstaan, as verskillende types tale wat die gees gebruik, probeer Paulus juist vir die mense leer, hoe gebruik jy dit in een gemeente? En hy sê hier vir ons, nommer 1, as daar een woord is wat die Here vir allemaal wil gee, gelowiges of ongelowiges maak nie saak nie, gaan dit oké wees vir 'n ongelowige wat in 'n oggend in 'n kerk sit. Want dit is 'n teken vir hom. Maar wanneer jy in jou privaat persoonlike taal bid, wat ek nou oor sal praat uit die woord uit, en kom ons sê, almal van ons doen dit, dan verstaan 'n ongelowige nie wat's besig om te gebeur nie. So dan gaan hy sê, julle is almal van julle sinne beroof. So Paulus begin onderskeid maak oor die verskillende soorte tale, soos 1 Korintiërs 12 sê, en hy maak onderskeid oor hoe om dit toe te pas. Baie belangrik, voor jy sê, yes, ek is blij, jy sê dit. Die laaste vers van 1 Korintiërs 14 sê, moet nie die sprekende tale verhinder nie. So hy sê nie, moet nie in die kerk in tale praat nie. Hy sê, pas op net hoe jy dit toepas. Kom ons lees verder, dan sal ons dit sien hier. Die een wat, vers 4, die een wat in tale spreek, bou homself op, terwyl die een wat profeteer die gemeente opbou. Die een wat in tale spreek, bou homself op. Vers 5, ek wil hê dat julle almal in tale sal spreek, maar meer nog dat julle profeteer. Het julle gehoor wat sê Paulus? Ek wil hê julle moet almal in tale spreek. Maar as dit kom by die gathering of the saints in 'n kerk, dan wil ek hê jy moet ook kan profeteer sodat almal kan hoor wat is jou profesie en gestig kan wees daardeur. Want as jy in jou persoonlike taal wat niemand verstaan nie bid, dan is dit oké, maar niemand verstaan jou nie. Oké, vers 6. Broers, as ek dan nou na julle toe kom en in tale spreek, wat nut het ek vir julle? Tensy ek tot julle voordeel 'n openbaring of 'n insig of 'n profesie of 'n lering meedeel. Met ander woorde, die beginsel van hierdie gawe is die volgende. Wanneer dit van hier af gebeur of wanneer dit in 'n gemeente gebeur, sê die Here, is die orde van so aard, dat die gemeente kan baat vind by wat besig is om te gebeur, want jy is nie by 'n show nie, ons allemaal is hier, reg? Ons is hier vir die Here, ons is hier om baat te vind by wat hy doen. So daar is 'n orde wat die Here sit aan hierdie. Kom ons gaan na vers 14 toe, wat so bietjie met jou gesels oor iemand se persoonlike bidtaal. Want as ek in 'n taal bid, bid my gees wel, sê Paulus, maar my verstand is onvrugbaar. So wanneer ek in 'n taal bid, is dit 'n vreemde taal, en ons het nou klaar vasgestel, die mense kan dit nie om jou verstaan nie, maar hy sê, my gees bid, en my verstand is onvrugbaar. Met ander woorde, my verstand kan nie prosesseer wat in my gees, tussen my en die Here gebeur nie. Vers 15, wat is dan die slotsom?
Ek sal deur die Gees bid, maar ek sal ook met die verstand bid. Ek sal deur die Gees lofgesange sing, maar ek sal ook met die verstand lofgesange sing. Want as 'n mens net in die Gees 'n lofprysing bring, hoe sal iemand in die posisie van die oningeligte amen kan sê op jou danksegging, aangesien hy nie verstaan wat jy sê nie. Vers 17, jy mag wel goed dank betuig, maar dit dien dit nie tot opbou van 'n ander persoon nie. Ek dank God dat ek selfs meer as julle almal in tale spreek. Maar in die gemeente wil ek liever 5 woorde met my verstand praat om aan ander te kan onderrig, as om duisende woorde in onverstaanbare tale te praat. Vers 22 het ons gelees, kom ons lees dit net weer. Hiervolgens is die spreken tale 'n teken, nie vir ongelowiges nie, maar vir die ongelowiges. Terwyl profesie nie vir ongelowiges is nie, maar vir gelowiges. As die hele gemeente dan op een plek vergader en almal spreek in tale en daar kom oningeligtes of ongelowiges binne, sal hulle nie sê julle is van julle sinne beroof nie. Maar indien almal profeteer en 'n ongelowige of 'n oningeligte persoon kom binne, word hy deur almal tot insig gebring en tot verandering, tot verantwoording geroep. Dan blaai jy om. Vers 28. Maar as daar nie iemand is wat dit kan uitlê nie, met ander woorde, 'n persoon wat publiek praat, nie op jou eie daar in die sitplek nie, publiek opstaan en praat in hierdie taal, dan staan daar, vers 28. Maar as daar nie iemand is wat dit kan uitlê nie, laat hy in die gemeente swyg, laat hy met homself en met God praat. Ons lees baie keer net die swyg gedeelte raak, maar wat hier staan is, moenie dat hy ophou nie. Help hom net om te verstaan, die res gaan hy by baat vind nie, hy kan daar waar hy sit, tussen hom en die Here met mekaar gesels. Die laaste vers, vers 40, laat alles egter gepas en ordelik verloop, vers 39 skies, daarom my broers, beywer julle om te profeteer en moenie die spreek en tale belet nie. Hier is die interessante, as jy ons beginsels van onderskeid verstaan vanoggend, as jy verstaan dat die Here bedoel het, dat ons in Jesus se werke moet leef, soos hy geleef het, as ons kan verstaan dat die geestelike riem, wie God is en waar hy is, aan ons opdrag is, dat dit 'n realiteit tussen ons sal wees, en dat dit verskil van mekaar, maar veronderstel is om normaal te wees in die lewe van 'n gelowige, dan sal ons kan insien en sê, dit is fyn om te dink dat iemand bid vir iemand wat gesond word, maar dit is ook fyn om te dink, hier is iemand wat in 'n vreemde taal spreek, en iemand anders lê dit uit, so dat ons kan baat vind. Dit is fyn om te dink, dat jy dalk op die sendingveld land, en in 'n oomblik gee die Here vir jou Tswana of Zulu, en jy het dit nie gehad voor die tyd nie, so dat die ander mense tot bekering kan kom, of Duits, of Nederlands, of wat ook al die taal mag wees. En dit is awesome om te dink, dat die Here in jou gebedstyd, en jou persoonlike tyd saam met hom, 'n geestelike taal, gebedstaal gee, wat jou verstand nie verstaan nie, en ander mense se verstand nie te verstaan nie. Hoekom? Gees, connect met gees. En dis ter opbou van jouself. Is nie so vreemd nie. Is bedoel om normaal te wees. Hier is die heel belangrikste. Is in die Bybel. Is nie iemand se opinie nie. Is dit okay as dit vir jou 'n bietjie vreemd is? Is okay. Bly steeds die waarheid. Ek wil vanoggend afsluit met 2 voorbeelde of 2 vrae. As jy nie 'n taal het nie, het jy die Gees? As jy tot wedergeboortenis kom, as jy gered is, sê die Bybel, het die Heilige Gees in jou kom woon, en hy bewerk jou redding. Die antwoord is ja, jy kan gered wees, en die Heilige Gees hê, en nie geestelike taal hê nie. Daar is redes, nee? Dalk nie gedoop in die Gees nie, dalk nog nie belang gestel hê in nie, dalk glad nie na die richting wou enigiets blootstelling aan hê nie, Vers 2 is, kan jy gedoop wees in die Heilige Gees en nie in 'n taal praat nie? Kan jy al funksioneer in die krag van God? Jy sien al woord, profetiese woord of woord van kennis of gawe van genesing of
iets soortgelijks, die krachtige gaves van 1 Korintiërs 12 functioneer al deur jou, maar je het nog nie geestelike taal ontvang nie. Ja, dit kan gebeur. Hoekom? Godse rivier is vlak. En ek bedoel dit nie lelik nie, ek bedoel dit op 'n baie goeie manier. Hier is my verduideliking. Ek en jy kan binnen die rivier staan, binnen die stroom. Ek en my skoonpa het altyd hier in Parys binnen die stroom gaan staan en geelvis gevang. Maar die stroom het ons nie weggespoel nie, want ons voete kon die grond raak. Baie van ons staan al binnen die rivier, but we haven't yet surrendered to the river. As jy binnen in die stroom staan, en jy gaan lê, en jy haal jou voete van die grond af, word jy mee gesleur deur die stroom. Maar dit kan net gebeur as ek en jy kies om die voete van die grond af te haal en te vloei saam met God. Kan jy dit keer? Ja, jy kan jou voete weer terugsit op die grond. Is nie onwillekeurig nie. Dit is 'n deeglike verstaan van die lering in die woord. Dit is 'n diep begeerte om ook hierdie gawe in jou lewe te kan hê. En dit is 'n oorgee wat moeilik is vir ons. Dit is moeilik. My laaste punt volgend. Moet almal in tale praat. Etienne, jy lag nou vir my, ek gaan jou kry na die tyd. 1 Korintiërs 12 vers 28. Julle is die liggaam van Christus en elkeen individueel 'n ledemaat. In die gemeente het God aangewys eerstens apostels, tweedens profete, derdens leraars, daarna kragtige vermoëns, sowel as gawes van genesing, vermoëns om te kan help, om te lei en verskillende soorte tale. Is almal dan apostels, is almal dan profete, is almal leraars, het almal miskien kragtige vermoëns of 'n gawe van wonderwerke, het almal miskien gawes van genesing, spreek almal dalk in tale, kan almal dit dalk uitlê? Julle lê julle toe op die belangrike genawige gawes, maar ek wys julle die heel beste weg. Baie ouens gebruik hierdie skrifgedeelte om te sê, almal hoef nie in tale te praat nie, dit staan daar. Maar as jy die konteks lees, verwys hy na die spreek in tale waarvoor daar uitleg is. Hoekom sê ek so? Want in daai tabel staan daar 'n privaat of 'n persoonlike ongewone taal, wat Paulus noem 'n taal waarin jy kan bid, is ter opbou van jou self. Dit het nie met mense rondom jou uit te waai nie. Hoekom sal die Here 'n taal wil hê wat net sekere ouens in opgebou kan word. Maar dit maak sin dat die Here nie gelyk vir almal 'n taal in 'n kerk gee om te sê staan op, ek het 'n boodskap vir die gemeente nie. Dit maak sin dat jy nie nodig het om in Nederlands, Duits, Engels of Zulu te praat. Baie van ons kan ook nie Engels praat nie. Party van ons kort 'n Engelse taal, nê. Dit maak sin dat jy nie noodwendig elke oomblik van elke dag, op elke plek waar jy kom in daai taal hoef te funksioneer nie. Maar soos die Here dit vir jou gee. Maar dit maak sin dat die Here dalk beplan het dat 'n persoonlike gees tot gees koneksie, opbou gesprek beskikbaar kan wees vir almal. Moet jy skuldig voel omdat jy dit nog nie ontvang het nie? Nee. Jy moet verstaan wat die woord sê daaroor. Jy moet 'n honger ontwikkel vir die Here, want dis waaroor hierdie gawe gaan. Die persoonlike een gaan oor jou en God. En derdens, jy moet jou voete van die grond afhaal. Toelaat dat die Here jou in sy stroom vat, sodat jy nie in beheer hoef te wees nie. Dis doelbewuste keuse. Kom ons sluit die oë. Here, U is so awesome. U woord is waar en is so duidelik.
Ek het net een gebed vir ons vanoggend. En dit is dat U in ons harte 'n honger sal stuur vir meer van U. Here, miskien is hier van ons vanoggend wat in ons binnestes erken om te sê, Jesus, ek het die baba met die badwagter uitgegooi, maar ek sou ook daai tipe koneksie met U waardeer. Miskien is hier tussen ons, Here, mense wat lankal begeer, maar nog nie verstaan het ek met my eie voete van die grond af optel nie, dat U my kan saamneem in die stroom nie. Ek wil kom bid as ons vanoggend die uitstap, Heilige Gees, U wat God is, dat U hierdie oortuiging en honger maak werk in ons harte sal kom doen. Vir U onthalwe en vir ons onthalwe. En ons wil vanoggend, Here, wil ek as leier in die Gees 'n verklaring aflê, dat dit welkom is in Duet gemeente, dat ons met U kan connect in persoonlike tale. Here, ons verwelkom dit as U met ons wil praat, op 'n vreemde manier, sodat iemand het kan uitlê vir ons. En ons verwelkom dit, Here, dat U vir ons enige ander taal kan gee, op die oomblik, om die evangelie mee te kan verkondig. En bo alles, Here, erken ons dat ons mens is, en dat U God is, en dat ons ons harte oopmaak, sodat U hierdie werk in ons kan doen. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag jy baie geseënde Sondag hê. Mag jy ons join vir volgende week en kom kuier by ons as jy verdere vrae het. Amen. Veilig ry.